Wat het JBH Agri hierdie jaar vir jou, nê? Nee? Van taffies af tot wheel loaders. Hulle tot so, kyk daai excavator, jy kan met hom binne in jou huis loop rondgrawe. En dan Fimax, klein huisie vol nuwe implemente hierso. Ek praat eers met Rocco hulle en dan vat ons jou so 'n bietjie deur. Wys ons julle hoe lyk die goed hier. Rocco Pieter, hoe gaan dit? Lekker, Andrei. Nee, doodstil rustig. Right, JBH Agri. Vertel my 'n bietjie meer, want dis nou asof julle die afgelope paar jaar letterlik van nêrens af gekom het nie. Ek het nie geweet van die plekie en skielik is dit net so patonk. Het julle hierso, vertel my 'n bietjie meer. Andrei, nee, ons het 'n ryk geskiedenis in die groep. Jy weet, en ek dink baie mense weet nie alles wat JBH groep doen nie. Jy weet, ons het 'n oulike maatskappy met goeie waardes en goeie visies en goeie missies. En ons streef na waarde toevoeging in die boerdery. Jy weet, ek gaan sommer net so oorhoofs oor die groep praat. Ons het 'n paar maatskappye. Ons boer self ook. Ons doen rygewas aanplantings. Ons het vee, bees, skaap, voerkraal. Jy weet, en ons verstaan wat se implemente en wat die toestande buite is en wat die behoeftes is en wat die waarde toevoeging tot enige ander boer moet wees. Jy weet, so dis vir ons lekker om in daai spasie te wees om te verstaan wat aangaan in die bedryf. En iets te maak wat jy self op die plaas gebruik, né? Iets te maak wat ek self op die plaas gebruik, is natuurlik eerste prys. Nou, en as hy werk, werk, as hy nie werk nie, dan gaan ek maar terug drawing board toe. Dit is belangrik daai, né? Ja, want baie ten minste jy kan hom dan self verander, né? Ja. Nou okay, jy het vir Pieter hier ingesleep in die video in. Vertel my 'n bietjie meer, Pieter. Jou job, wat maak jy? Hoe loop die goede? Want ek is eintlik nou maar net aan die kant wat seker maak ek sorg dat ons verhoudinge wat ons bou en ons verhoudinge wat ons in plek stel daar bly en dan natuurlik om ons kennis te verbreed op elke ding wat ons verkoop, jy weet. So dit is vir ons baie belangrik, jy weet. Dit is presies soos Rox hierso sê. Ek meen, ons is nie net ouens wat nog iets verkoop nie. Ek dink dit diferensieer ons van die res hierso en dis hoekom ek sê as jy op Nampo 'n stalletjie wil kom visit, JBH Agri. En ons is 'n regte waarde toevoeging tot jou boerdery. En Pieter gaan met jou die verhouding bou, né? Nee. Daai is die belangrike een. Ja, ons Uitstekend. En ek gaan so 'n bietjie uitvind gou hier, né? Nee. Daar sien Bertus kokkeloer my daar, maar ek gaan hom nou steel daai kant, né? Nee. Dan vind ek 'n bietjie uit. Dankie, kerels. Sorry. Bertus, hoe lyk dit? Lekker en self, Chupa. Nee, wat aan die gang? Dinge loop. Okay, Taffy Trekkers, hulle sê ek moet met jou chat oor die besigheid, nê. Nee. Verduidelik my gou hier, want hierso sien ek stompneuse, ronde neuse. Wat gaan hierso? Wel, basies hierdie is ons ou heritage reeks wat maar nog al die tyd inkom. Lieflike trekkertjies, en dan het hulle nou maar oorgegaan na die Magna reeks toe wat dieselfde kilowatts, bietjie veranderinge het op die trekker. So sit so 'n paar klein goedjies verander, meer hidroliese kontrole, jy weet, dieseltankie sit op 'n beter plek, bietjie meer olie vloei, daai tipe van goedjies wat die trekker nou maar net 'n bietjie optel. En ek sê amper is net 'n bietjie meer afgeronde trekker, nê. Nee. Hy lyk al meer aangenaam, né? Nee. Ek definitief, nê. Nee. Ek meen, kom ons gee dit vir hierdie ouens. Hulle het al hulle deel gedoen, maar dit is nou 'n 1950s design, nê. Nee. Dit is hom so, ons moet dan ergens ons 'n bietjie opkikker. Nou, verduidelik my gou, watse kilowatte het ek dan nou hier waar ons kan begin? Wel, kom ons begin sommer by die groot, dan kan ons vorentoe gaan. Ons het agter het ons die 74 kilowatts. Wat dan nou ons 1015 is. Vierwieltrekker, lekker groot voorbande. Hierdie ouetjie sit sy krag op die grond Dit is dan so naby of die voortyres is so groot soos die agtertyres. Dit is dan so. So die ding is gemaak om sy krag neer te sit op die grond. En as hy, ja man. Dit voel soos 'n trekker moet voel. Ja, eenvoudig, sterk en hy doen sy ding. Sonder fieteriasie. Sonder fieteriasie en goedjies. Hierdie ene is soos 95 perdekrag. Selfde, jy sal sien hy het net 'n bietjie kleiner voorbande, maar net om die ratios reg te hou, maar ook eenvoudig, lekker met sy vier couplers agter, twee hydraulic controllers, lae tankie. En dan gaan ons oor, hierdie is nou die 85, die 61 kW, jy kry hom ook 'n vierwiel en tweewiel. Hier is ons die tweewiel, ons kry hom in four-wheel drive ook. Die 75, 55 kW, beide in 4x4 en tweewiel beskikbaar. En dan het ons natuurlik uit die aard van die saak het ons boordmodel wat 'n 48 kW is met IPTO. Sê gou vir my net, probeer die boordmodelle. En ek neem aan die hele lot van hulle, julle is baie pryskompeterend met hulle, nê. Ons probeer so ver as moontlik wees. Vir ons op die ou einde van die dag is koste van eienaarskap baie belangrik. Want ons weet die boere het maar ook die ondersteuning nodig wat ons het altyd nodig het. Ek stem saam met jou. En waarborg op hulle onderhoud, diensintervalle, hoe lyk daai goed? Waarborg is 3 jaar, 2500 ure. Diensintervalle is op 250 uur tans. Yes. En van daar af aan gat ons met hom. Dan hardloop ons. En julle service die goed, nê? Nee? Ja, ons diens hulle. Ons het verskeie punte. Ons het van Lichtenburg af en Tarlton waar ons twee hooftakke het, en dan het ons die res van die land deur ons nou ons verskillende handelaars wat ook ons ondersteun daar om dienste en verkope te ondersteun. Uitstekend. Parte en so voort. En nou moet ek uitvind wat ek gou hier by mekaar maak. En nou het ek nog nie jou naam gekry nie, nee. CJ. CJ. Right. Verduidelik my eers, wat maak jy by JBH? Ek was so rukkie in die workshop en ons het gesien ons so 'n bietjie in die veld hulp nodig vir ons bietjie ouens kan help setups doen en daai klas dinge. Ja. En Rok het my geskuif sales toe. En ja, nou, waartoe is jy nou so fancy uitgevat? Dit is nou maar 'n bietjie deel van die tradisie. Eerste jaar Nampo. Lyk ons maar so 'n bietjie deftig. Uitstekend. Nou, okay, verduidelik my bietjie julle ander tools wat julle het vinnig hierso. Ek gaan dit kort hou. Op die einde van die dag, soos jy sien, kom ons sê die planter. Ja. Ons kan van die kleinboer tot die grootboer. Ons het 'n 2-ry planter vir die ou wat nou begin. Ons kan gaan tot op 'n 24 ry horse. Ja. High spec. Verstaan, dit is ons het nie gestagneer op 'n Daar's nie een spesifieke ding, jy kan reg deur die bank alles doen. Reg deur. High spec, low spec. Ons is daar om jou te help. En as ek nou die goeders kyk, het julle nou in die grond ook begin krap hierso. Yes, Joepie, ons het hierdie is ons 5 tand ripper. Ja. Nee wat? 5 tand, C-tand en dan disse. Yes, ons high speeds het ons hierso, hier is ons S-tines. Ons hidroliese disse, ons het liftdisse, ons het sleepdisse. En buiten dit, nou het julle die VMAX reeks ingebring. Hoekom het julle dit gedoen? Kyk hier, Chubby, dit is nou al 'n hele rukkie wat ons die VMAX het. Ja, maar jy het mos met voerkarre begin op hulle, nê? Die voerkarre. Hoe doen hulle? Uitstekend. Ja? Nee, ag, briljant. Kyk, ons het nou sien, as jy so smile, dan beteken dit hulle het nie issues nie. Kyk, ek was in die werkswinkel, ek jou vertel, ek het nie, jy weet nie van hulle nie. Hulle loop. Ja. Kyk, hierso het ons nou 'n nuwe rondebaler ingebring. Kyk, ons dis nou 'n nuwe produk, ons het die square baler ook. Maar hierdie rondebaler, dis julle variable chamber, nê? Hy is, yes. Right. Kyk, en dan ek neem aan, hy kan tot op 'n 1.7 meter bal maak as ek nou daai net so Chubby, en ek wil vir jou sê, hierdie is bietjie in 'n ander klas, hierdie baler. Ja. Dis 'n net baler. Kyk, ons druk 'n swaar bal. Ons het hom nog nie getoets presies om vir jou te kan sê hoe swaar hy, maar hy's uit en uit, hy is gemaak om bietjie die ouens te help aan die veld. Nee, ons sal julle kry by die volgende balerresies om julle om kom wys. En dan, okay, vierkantige baler sê jy, wat jy hom het. En yes. Van waar af kom VMAX? Oorspronklik Turkye. Ja. En soos jy sal sien, ons het hierso een ou van Turkye af en hulle is ook oop om ons te help op die einde van die dag. Jy sal sien, daar is ons ouens wat dan sal nou sê, kom, ons soek 'n versterking hier op die mengertjie. Ja. En hy gaan fabriek toe en hy sê vir ons, oké, daar's hy het dit gedoen. Verstaan, en dit is 'n ding wat groei. Op die einde van die dag moet ons die beste produk vir die boer gee. So definitief. Dis waarna toe ons streef en ons, ek dink ons is daar. En dan, okay, right. En dan hierso het julle gewoon die voermengers waarvan julle redelik bekend is, en ek sien hierso is tot 'n kuilvoerkerwertjie ook. Yes, hulle loop ook al 'n hele rukkie, Choppy VMAX'e. Wat hom bietjie anders te maak is, hy het nie net 2 dromme nie, hy het 4. Ja. Hy gaan. Van die 2.5 gaan ons deur tot 'n 20 cube stationary. En soos jy sê, hierdie goeders kan jy sommer sien. Ek meen, kyk nou hierdie gearbox hier aan die voorkant. Ek meen, ek weet dis nou 'n horisontaal, né? Yes, dis die horisontale menger. Jy kan hier agter kyk. Ons sal nou eintlik hier binne vir jou moet wys, maar Ja, toe maar wat sê ek het 'n triek. Hy kyk daar. Ah, sy. Ja. Nee, kyk, dit is, hy sny vir jou regtig mooi, delikate. Jou voer is reg deur die bank, dieselfde. Hy het nie dead spots nie. Dis wraggies. Eintlik moet ons hom nou net hier ingewys. Ja, ons kan eintlik net hier ingewys het, nee. Redelik eenvoudig. Okay, nou sê gou vir my, julle is in Lichtenburg geleë, nê? Yes, ons het ook nou 'n tak in Tarlton oopgemaak. Ja. En dan het ons nou 'n paar dealers onder ons wat ons is daar. Dit gaan nie altyd net oor die produkte verkoop nie, maar ons is daar om 'n bietjie ouens te help om vir hulle die beste diens te gee. Joepie, jy koop maar nie net die produk, jy koop 'n diens. Uitstekend. Sê, dankie baie. Right, dit is sê hierso van JBH Agri op Nampo 2025. Jesus, ons is al in 2025, nee. Baie interessante goed. Hierso is sommer aardappelplanter ook as ek die besigheid so kyk, ons het hom gemis. Aardappel uithaler ook, kleinskaal. En dan hierdie is nou tyer. Hy is aan die Weskaap vir ons. Ja, Joepie. En ek dog is klaar. Hang vas. Jy maak daar. Jaco, hoe lyk dit? Ja, lekker jy. Nee, rustig. Nou sê ek Joepie, jy's tyer, nee. Ja. Hulle sê so. Nou verduidelik my gou vinnig, jy's by JBH, watter afdeling is joune? Man, ek is in die Oos-Kaap gewys. Ek is maar kwaai op die voermengers en goede. Ons het maar groot reis van melkerye hier daar en goede. Ja. So ek is maar erg op die voermengers en ek promote Fimax kwaai en ons doen regtig baie goed met die Fimax. Dit is 'n baie goeie produk. En jy sê ek dink dit is waarde vir geld wat jy kry. En as ek nou vir Bertie so geluister het, daar's die issues met die met hulle weet hulle doen hulle nou al 'n paar jaar. Julle het nie issues met die voermengers as sulks nie. Nee, wat niks nie. Ag, is maar soos enige ding, hier en daar is daar maar 'n probleempie, maar dis niks groots nie. Daai masjien, hy wys homself. En as ek die ding so kyk, julle het nou heeltemal in die voer ding ingegaan, nee. Dis nou van die balers, mengers, kuilvoerkerwertjie daar oorkant, dat julle vir die oue totale end-to-end solution kan op die tafel sit. Ja, het maak het makliker, dan die ou dan 'n hele range van goed op 'n plaas, weet, ja. Een ding, dan is dit nie parte hier en parte daar nie. So ek dink is 'n maklike way to go. Ek hoor jou. Ja. Uitstekend. En dan sê my sommer vinnig net hier, terwyl ek jou nou hier het, nê. Hierdie aardappeltoerusting wat julle hier het, hierdie is nou maar net, dis 'n die kleintjie, maar dis meer op die kleiner mark. Dis meer op die kleiner markte, ja. Dis 'n twee rytjie. Dus ek sê, en dan daar sy uithalertjie, soos 'n hele komboutjie wat 'n baie lekker kombo is. En hulle werk bitter goed. Ek dink dit is 'n baie goeie produk. In die Oos-Kaap, sê enigiemand iets van JBH soek, dan bel hulle vir tyer, nee. Asseblief. Asai. Uitstekend. Jaco, dankie baie. Right, net julle vir Choop en Tyer. Happy. Right, as julle belangstel, linkie bo of hieronder, kom met JBH in kontak. Dis hier van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.